Goeiemôre. Dit is donderdag die 16de Oktober 2025 en ek groet julle oude gewoonte hier vanaf die walle van die Groot Rivier. Ja, vanoggend is ons weer terug op die Afrikaans en ek wil sommer afskop deur vir julle te vra of hierdie vir julle dalk bekend lyk. As ons nou gaan kyk na hierdie dik stroom van noem het wat dit is, kan wees, wat reguit in die ANC regering se kele afstort en die enkele lekkende druppels wat vir die arm en die werkers in Suid-Afrika gaan, vir die arme mense. Dit is eintlik 'n skande as 'n ou so daarna kyk, maar dit is wat op die ou einde van die dag vir ons harde werklikheid op die grond beteken. En daarmee saam dan sommer wil ek hierdie vir julle speel. Kyk hoe flaunt hierdie rykes, absoluut flaunt hulle karre. Kyk net na daai luukse Ferraris, die Porsches, noem dit maar. Karre wat miljoene rande kos. Dit is wat die ryk elites doen. En daai pyp is presies wat dit weerspieël. Want daai dik stroom van geld en luxury wat daar uitkom, is tonend, 'n toonbeeld van dit wat aangaan in Suid-Afrika. Dit terwyl die meeste mense in Suid-Afrika waarskynlik nie eens 'n voertuig kan bekostig nie. Aan die ander kant sien ons dan ook waar hulle sê 520 biljoen rand in bailouts betaal aan Eskom, SAA, dis nou die lugdiens, Prasa, terwyl hulle aanhoudend net vermorsing ervaar. Dit terwyl die ministers weer eens getrou aan daai dikpyp gevoer word deur die rykdom wat gesteel word deur korrupsie en enige ander manier. En dit terwyl die belastingbetaler, hulle water, hulle krag, hulle huisverbeterings, hulle upgrades alles betaal. Korrupte tenders deur middel van fake projekte wat nie eens bestaan nie, wat opgemaak is, dan inflated contracts, maar niks word deliver nie, gelewer nie. Dan die ANC se party skuld. Ek meen, die regerende party skuld miljoene aan SARS. Hulle kan nie hulle skuld betaal nie. Ons het gesien hoe die Balgie beslag gelê het op die ANC se toerusting daar by Letoile Huis. Dan praat hulle daarvan wasteful spending, billions lost to irregular expenditure, endless commissions, 1 miljard rand betaal vir die Zondo-kommissie, maar geen arrestasie is nog ooit uitgevoer nie. En dan die kontantvloei wat deurgaan na familie en vriende en al die kaders wat verlang daar al reeds gesê word dat kaderontplooiing behoort gestop te wees. En dan is dit net interessant dat hierdie selfverryking deur middel van korrupsie, diefstal, vervalshede wat daar aan die mense voorgehou word en die geld wat net verdwyn en dienste wat nie gelewer word nie, moet 'n mens net onthou dat ergens op grondvlak is die massas besig om kwaad te raak vir hierdie misgebruik deur die leiers van die land, regeringsamptenare, die ANC genote. En die nuutste nuus is dan ook dat daar 'n militêre staatsgreep plaasgevind het in Madagaskar as gevolg van presies dieselfde ongelukkigheid. So ons kan nou wonder daaroor
of hierdie geweldige misbruik en die toename van misbruik en diefstal en die selfverryking van die elites nie uiteindelik ook gaan bydra tot 'n moontlike coup d'etat, staatsgreep hier in Suid-Afrika. En dan wil ek nog 'n beeld met julle deel. Ek gaan hom nie nou al op die skerm sit nie, ek haal hom eers af. En ja, mense kan net wonder oor al hierdie dinge wat gebeur en waar dit ons op die ou einde van die dag gaan laat. Wil hierdie net bietjie groter maak. Maar wanneer jy oor hierdie goed praat, dan is daar die hele tyd op sosiale media hierdie aanvalle deur ander groeperinge wat eintlik sê dit het maar presies dieselfde in apartheid gegaan en julle verlang net terug na apartheid. Terwyl die antwoord eintlik baie goed gegee word. En dit is nie dat dit gaan oor apartheid nie. Maar die feit dat daar apartheid meer reg en gereg geskied het, dat daar baie minder moorde was, minder misdaad, diefstalle, minder korrupsie. Dit het wel voorgekom, maar nie ten koste van die inwoners nie. Hoeveel skole is deur die blanke regering destyds gebou? En hoeveel skole is deur die selfverrykende ANC regering gebou? Daar is nie 'n vergelyking nie, want niks bereik ooit die mense of die gemeenskappe op die grond nie. En in hierdie ewigdurende beskuldiging dat mense verlang terug na apartheid, wat ek kan verstaan, omdat dit toe baie beter gegaan het, sê hierdie persoon dan dat hy mis law and order, safe and clean streets, reliable water and electricity, an actual border, a lower crime rate, unemployment rates, less corruption, a government that doesn't actively discriminate against me for my race or my people for our culture. So dit aan die ander kant sien 'n mens die teenargumente, en ek het dit al baie gesê, ons soek net versekering dat daar water en ligte gaan wees, versekering dat hierdie misbruik van mag en gesag en die misbruik van die geld tot 'n einde gaan kom en dat dit aangewend gaan word tot voordeel van die gemeenskappe, herstel van hierdie potholpaaie van ons wat deesdae iets verskrikliks raak, maak nie saak waar jy in die land gaan nie. En tog weet ons dat dit nie gaan gebeur nie, omdat hierdie rykdombehepte elites van die ANC en hulle families nie gaan ophou voordat dit te laat is nie. Maar wanneer daai te laat kom, wanneer daai onrus kom soos nou in Madagaskar, waar jy met 'n revolusie sit, waar die militêr beheer oorgeneem het in Madagaskar, en ons het nog nie alles daaroor nie, want dis 'n ontluikende storie, dis in die proses van ontwikkel, moet ons aanvaar dat dit in Suid-Afrika ook gaan gebeur. Nie kan nie, dat dit gaan gebeur, indien die huidige trend van korrupsie nie omgedraai word nie. En hoe gaan jy dit omdraai? Hoe gaan jy 30 jaar van verliese, vernietiging, agteruitgang, hoe gaan jy dit omdraai? Hoeveel jaar gaan dit vat om te herbou wat daar was? 30 jaar? Nee. 60 jaar? 100 jaar? En dis die realiteite. En lang voor dit gebeur, maak nie saak hoe die ANC-geleide regering van nasionale eenheid hierdie misdade van hulle probeer wegsteek nie.
een of ander tyd kom die waarheid uit, soos wat ons nou die afgelope tyd geweldig ervaar het en gesien het, hoe dit na vore kom. Maar dit wanneer hierdie Madagaskar tipe woede oorkook in Suid-Afrika, waar ons dan moontlik met 'n spontane of 'n weermaggeleide revolusie sit, waar 'n coup d'état plaasvind, die regering word vervang as gevolg van die misbruik, gaan dit net lei tot 'n volgende groepering van misbruik en die massas gaan swaarder kry. Gesien teen daai agtergrond is dit vir ons baie duidelik dat daar moet voorberei word vir dit wat kom. Dat ek en jy nie 'n keuse het anders as om onsself te organiseer vir wanneer hierdie dag aanbreek nie, want daai dag gaan kom, onafwendbaar, as hulle skaamteloos hulle rykdom flaunt vir die wêreld om te sien. Maar hulle kan nie 'n pothol regmaak nie. Dan moet ons besef dat hulle ook nie die vermoë het om ons te beskerm nie, om ons te beveilig nie, om 'n toekoms vir ons kinders te verseker nie. Ons sal dit self moet doen. En dit is waaraan SBB onophoudelik mee besig is om te sorg ons is so goed voorberei as kan die dag wanneer Madagaskar 'n coup d'état tipe aksies in Suid-Afrika plaasvind en uitbreek. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ja, ek is, en onthou, dis vanaand Bosberaad vanaand om 7:00 en ek praat met Colleen Serfontein. En ons gaan gesels 'n bietjie oor die groei van kommunisme in die moderne wêreld, in Amerika, in die Weste, in Suid-Afrika, hoe dit stelselmatig stapsgewys gedryf word en wat as redes gegee word hoekom mense sekere goed moet doen, net om op die ou einde van die dag te vind dat daar niks vir hulle oor is nie. En dis presies hoe hierdie kaders ook te werk gaan. So ons gesels vanaand om 7:00 regstreeks met elkeen wat belangstel om te luister, maar ook dan interaktief met die kanaallede, mense wat aangesluit het, wat sal kan luister. Lekker dag, sterk staan.